Arre my bra. Debit order se massive. Wow. En die joint gaan jy nie so aan nie. Asseblief. Sorry my bra man, ja man, ek sit in 'n probleem man. Die debit orders, jessie man. Ek het net gister gepay, hulle het alles gevat my bra man. Ja man. Ek soek net 'n R100 asseblief man. Jy het jou nou amper seer gemaak, my bra. Ja, and by the way, gister het maar op en af six pack, six pack. Net die karretjie wat dit maak. So die kastelein in die debit order. Ek het dit geweet. Nee man, my bra man. Jy weet dan ek drink dit hierdie weekie man. Ek was gestuur gewees man. Maar nou jy nog hy storie van die muis man in die tande. Ek het nou die opgetel hier buitekant. Ek het 'n befokte plan nou man. Die ding sit ek in my skoen vanaand. Dan kyk ek of die muis my môre na uitskop man. Dis mos daar van vier tande man. Ja. Jy dan vroeg op, jong. En hoekom lyk jy so sad, jong? Ja my bra man. Dis so hartseer man. Wat dink jy van die muis? Die muis bring vir my 'n R100 en 'n brief. Maar as 'n Monopoly R100. Ja, maar waar het jy gedink? Valse geld, valse tande. Ja my bra. Dis die al, hy los nog 'n brief op. En in die brief staan, moenie goeie muise vir 'n gat vat nie. No, no.